Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende Sabbatskoolles. Vandag is ons by les 8 van die tweede kwartaal. Ons lessie se naam vandag is Een het dankie gesê. Die geheueteksvers kom uit Psalm 30 vers 12 en dit sê: God, ek sal U loof vir ewig. Die boodskap is dat ons Jesus aanbid wanneer ons dankie sê. Het jy al ooit vir iemand iets spesiaal gegee en hulle het nie dankie gesê nie? Hoe het dit jou laat voel? Op 'n dag het Jesus 'n paar mans gehelp om gesond te word. Wat dink jy het hulle gedoen? Jesus en sy disippels was op pad na Jerusalem. Terwyl hulle nog so gestap het, het 10 mans van ver af aangeloop gekom. Jesus, Meester, ontferm U oor ons, het hulle geroep. Jesus het gesien dat hulle sere op hulle lyf het en hy het geweet dat hulle melaats was. Hulle kon niks meer voel nie. Hulle sou dalk hulle voet beseer en nie weet nie. Hulle kon hulle hande brand en dit nie voel nie. Maar dit was nie die ergste deel nie. In Jesus se tyd kon die mense wat melaats was nie in die dorpie bly of by hulle families wees nie, want hulle kon die siekte aan hulle familie oordra. Hulle moes buite die stad bly en hulle familie het kos vir hulle daar neergesit op die vloer en dan vinnig weghardloop. As iemand naby kom, was dit wet dat die melaatse mens moes uitskree: "Onrein, onrein!" en wegbeweeg. Hierdie 10 mans het van Jesus te hore gekom. Hulle het gehoor dat hy mense gesond kan maak. Hulle wou baie graag hê dat hy hulle ook gesond maak en daarom het hulle na hom toe uitgeroep. Jesus het hulle gesien en hy het besef wat hulle nodig gehad het. Hy was lief vir hulle en wou hulle graag help. Toe sê hy: "Gaan wys julleself vir die priester by die tempel." In Jesus se tyd, as iemand melaats was, was die priester die enigste een wat vir hulle kon sê dat hulle gesond was. Alhoewel die mans nog steeds melaats was, het hulle gedoen wat Jesus gevra het. Hulle het geglo. Hulle het omgedraai en reguit na die priester se huis toe geloop. Soos wat hulle op pad was, het hulle agtergekom, maar hulle sere is weg. Hulle vel was mooi skoon en sag. Hulle kon weer goed voel. Hulle kon hardloop. Hulle kon nie wag nou om die priester te besoek nie. Hulle sou huis toe kon gaan. Jesus en sy disippels het hulle dopgehou. Skielik het een van die mans gestop. Hy het omgedraai en teruggehardloop. Was hy besig om iets uit te roep? Ja, maar dit was nie onrein nie. Dit het geklink soos: "Prys die Here, prys die Here." Hy het voor Jesus se voete neergeval. "Dankie Jesus," is wat hy gesê het. "Dankie dat U my gesond gemaak het." Jesus het geglimlag. Hy was so bly dat die man was weer gesond en hy was so bly dat hy teruggekom het om dankie te sê. Jesus het na sy disippels toe gedraai. Ek weet daar was 10 men. Ek weet daar was 10 mans wat siek was, wat nou almal gesond is. Waar is die ander 9? Het hy gevra. Jesus hou daarvan om mense gelukkig te maak en hy hou daarvan as ons dankie sê. Kom ons wees soos die een wat omgedraai het en dankie sê.